Nou, as jy na vergelyking kyk van vraag 1.1.4, sal jy sien dat die onbekende is in die eksponentposisie. So, as ons nou hierdie probleem moet oplos, dan sien ons maar ons het verskillende terme, en omdat ons verskillende terme het, het ons 'n reël wat sê elke eksponent kry sy eie grondtaal. En ons het nog 'n term wat 'n onbekende eksponent het. Dis in hierdie breuk is gelyk aan 0. Nou normaalweg as ons met vergelykings werk, hou ons nie van breuke nie. Daarom vermenigvuldig ons met die KGV van die noemers wat 3 tot die mag x is. So as ek die eerste term vermenigvuldig met 3 tot die mag x, dan word dit 3 tot die mag x plus x wat 3 tot die mag 2x is, vermenigvuldig met 3. Minus 4 vermenigvuldig met 3 tot die mag x. Plus, as ek hierdie term met 3 tot die mag x vermenigvuldig, dan kanselleer die 3 tot die mag x'e en ek kry slegs 1. En 0 maal 3 tot die mag x is nog steeds 0. Nou wat ons hier voor ons sien is nommer 1 'n 3 term. So 1, 2, 3 terme, en die exponent in 1 term is dubbel so groot soos die exponent in die ander term, en dis die onbekende. Nou die oomblik wanneer ons 'n 3 term het en die een exponent is dubbel so groot soos die ander, dan het ons eintlik 'n gewone kwadratiese vergelyking wat ons moet oplos. So ons gaan probeer faktoriseer. Dis altyd ons eerste poging is om te faktoriseer. Nou, alhoewel hier staan 3 tot die mag 2x maal 3, is 3 eintlik die koëffisiënt hier. So ons moet die 3 faktoriseer in sy faktore, wat net 3 maal 1 is. Nou, die veranderlike in hierdie geval is nou nie x soos wanneer ons x kwadraat het nie, maar 3 tot die mag x. En hierdie kant is dit ook 3 tot die mag x. As jy nou hierdie tweetjies met mekaar vermenigvuldig, dan kry jy 3 maal 1 wat vir jou die 3 gee. Dit gee vir jou daai 3, 3 maal 1 wat vir jou daai 3 gee. En jy 3 tot die mag x maal 3 tot die mag x, stel die eksponente by mekaar, jy het weer 3 tot die mag 2x. En plus 1 se faktore kan regtig niks anders ter wees in hierdie geval as 1 en 1 nie. Maar nou is dit plus 1, maar die middelterm, die middelterm is negatief. So ons het hier so 'n min 1 en 'n min 1, want 'n min maal 'n min gee vir ons 'n plus. En dan doen ons die glimlagtoets om te sien of ons die regte faktore het. So ons vermenigvuldig die middelste 2 is minus 1 maal 1 wat vir jou minus 3 tot die mag x gee, en ons vermenigvuldig die buitenste 2 wat vir jou minus 3 maal 3 tot die mag x gee. En as jy dit nou by mekaar gaan tel, minus 1 maal 3 tot die mag x, daar is hy, minus 3 maal 3 tot die mag x gaan vir jou minus 4 maal 3 tot die mag x gee. Kom ons verwyder net hierdie ou se glimlag van hom af. Goed, nou net soos enige gewone kwadratiese vergelyking, gaan jy nou elkeen van hierdie faktore gelyk aan 0 stel. So jy gaan sê 3 maal 3 tot die mag x minus 1 is gelyk aan 0. Of 3 tot die mag x minus 1 is gelyk aan 0. Hieruit kry jy 3 tot die mag x is gelyk aan 'n derde. Of 3 tot die mag x is gelyk aan 1. Nou die 3 tot die mag x is gelyk aan 'n derde kan word 3 tot die mag x is gelyk aan 3 tot die mag min 1. En dit beteken x is min 1. En 3 tot die mag x gelyk aan 1 kan word 3 tot die mag x is gelyk aan 3 tot die mag 0. Dus x is gelyk aan 0. En dis die einde van hierdie eenheid.
Amen.